Ons bly nou al 10 jaar in die Heilige Akker. En ek wonder nou net, waar het die Heilige Akker sy naam gekry? Die plaas se naam was Rietfontein gewees. NW Pretorius het die plaas as betaling gekry vir sy presidentskap. Die ZAR het nie geld gehad om vir hom geld te gee nie. En hy het eiehandig die presidentsie, die NW Pretorius Museum, was sy huis. Hy en 'n handlanger het dit alleen gebou, maar daar was waarskynlik ander geboue op die eiendom. Johan Wolfhard wat by die museum is, reken dat dit voor 1852 gebou is. Pretorius het dit verkoop aan Bodenstein. Bodenstein het die plaas verkoop aan Lagen. Hier is 'n O, daar's 'n McLaganstraat ook. En hier is 'n Bodensteinstraat in Bailey Park ook, wat nou hulle vernoem is. Toe het die Hervormde Kerk hierdie eiendom bekom, wat nou die Heilige Akker is. Nou ek is nie presies seker wanneer hulle net daai area gekoop het waar die presidentswoning op staan nie, en of die Hervormde Kerk die ontwikkeling gedoen het van die strate wat hier is. En oor die eiendom aan die Hervormde Kerk behoort het, is dit die Heilige Akker. O, so dit het regtig iets met heiligheid uit te waai. Ja.